Goeiemôre mense, dit is 27 Desember, dis Louis wat praat op 'n Sondag. Ek weet nie hoeveel video's ek gaan maak nie. Ek weet net, daar's belangrike inligting wat ek wil deurkry na al ons beleggers. En weer eens mense, ek praat van 'n belegger as 'n JV partner, jy's nie 'n belegger nie, hierdie is nie 'n bank nie en ek betaal nie rente nie. Kos kry dit sommer net weer vir die 1000ste keer uit die pad en dan ook vir die 200000ste keer. Jy moet nie meer geld insit as wat jy kan bekostig nie. OK, en dit is van die begin af gesê, maar natuurlik, nou ja. Mense doen wat hulle doen, nê, en dan praat hulle wat hulle praat. Goed, oukies. Kom begin sommer so 'n wye draai, nê, 'n Kaapse draai. Alraight. Ons is Afrikaners en ons is in die kak. Nee, ons is nie in die moeilikheid nie, tannie. Daar's 'n groot verskil. En jy ken hierdie woord, so moenie nou hardloop vir dekking nie. As 'n Makolander praat ek soos ek praat. Dit beteken nie dat ek God teen my hart het nie. Dit beteken nie dat my gesindheid nie reg is nie. Dit beteken dat ek in Namakoland 'n groot deel van my lewe gespandeer het. 5 seuns, 5 broers was ons in die huis. En alhoewel my pa predikant was, weet jy mos nou hoe praat boere. So ek praat soos 'n boer. OK. Goed. Nou omdat ons so in die moeilikheid is, is dit mos nou maar hond eet hond. Dit is maar die een by die ander een en soos wat in die video vanoggend blyk wat in 1956 gemaak is, is daar voorspel dat die mense al hoe meer korrup sou word, regerings veral en dat individue, broers en susters, mekaar gaan uit mekaar uittrek op 'n ding wat genoem word sosiale media. Nou, wat nou regtig so sosiaal is daarin, weet ek regtig nie. Maar dit is 'n forum waar ons baie positiewe dinge kan doen, ons kan die wêreld positief beïnvloed, maar nou weet ons dat hierdie wêreld is eintlik maar in die mag van mense wat eintlik maar Satan volg, eintlik maar die bose en die duistere ondersteun. En daarom sê die Bybel dat die wêreld, die aarde, roep uit met reikhalsende verlange na die verlossing wat sou kom. En jy wat dink dat God heeltyd sogenaamd en alles interfereer in die wêreld, jou stop om te rook, jou stop om sonde te doen, jou stop, regering stop om jou geld te vat, regering stop om gate in alle buckets te maak, dan het jy dit mis. God beheer natuurlik. En uiteindelik sal alles ten goede meewerk vir die wat hom liefhet. Maar op die oomblik, op hierdie aarde, gaan jy dorings en distels en dood en siekte en alle imperfection beleef. So, ons gaan nie op hierdie aarde 'n perfekte staat kry nie. Dit wat die Bill Gates en die World Health Organization en die wêreld en die Verenigde wat ook al raad van kerke in die wêreld probeer bereik en die paus en alles wat daarmee saamgaan gaan nie op hierdie aarde bereik word nie en God het dit deur sy profete baie duidelik gemaak dat mense wat probeer om 'n aardse koninkryk te vestig gaan teleurgestel word want ons hoop is nie op dinge wat mot en roes verniel nie. Met dit as agtergrond is ek natuurlik derentyd bewus dat al die pogings wat ek as individu, 'n klein spikkel in die heelal, jy kan my dooddruk met jou duim. Ek het in elk geval arthritis, ek is in elk geval nie baie gesond nie. Ek is 'n gebroke mens. Met al daai dinge in gedagte is dit natuurlik waar dat al my pogings ook tot niks kom. As die Here die huis nie bou nie, te vergeefs bou die bouer en waak ons. En dit is dan ook waar van die droom wat ek in my hart het om die Afrikaner en die Nama in 'n vennootskap te laat saamwerk. As dit nou nog nie vir u duidelik is dat die ANC en ek moet dit nou maar sê, hulle is swart, die swart ANC, die swart Afrikaan alles vernietig het wat hy ooit aangepak het. En as jy met my wil stry, bring statistiek. Wys vir my dat Afrika floreer. Wys vir my dat Afrika op sy eie bou
en dat hy nie afbreek nie. Ek het lank genoeg daar gewerk in die Congo, in die DRC, in Zimbabwe, in die Franse Congo, in Angola, in Mozambique, om te weet waarvan ek praat, ook Uganda. So, mense kom baie makkelijk op groepe en hulle stry met jou, dit is 'n hele rede kabel, en natuurlijk ons ken ten dele, en sal ek natuurlijk ten dele ken, alhoewel ek werkelijk baie wye ondervinding het van baie aspekte, van die reg wat ek studeer het, tot ekonomie wat ek studeer het, tot my werk in finansiële instellings, in versekeringsmaatskappye, tot my werk in die mynwese sedert 2004, vooral natuurlijk diamante wat gemyn word uit die see. So, mense kan makkelijk stry en hulle kan verskriklik makkelijk op sosiale media my begin afbreek en 'n klomp goed sê, wat eintlik maar seer maak, maar ek kan het vat soos 'n man, want ek is 'n gebroke mens. Ek maak foute, net soos enig iemand anders. Nou, mense, omdat my ondervinding in groepe, wat ek al soveel keer vir u gesê het, konsekwent dieselfde is, wil ek dit weer net beklemtoon, deur die volgende sin daar te stel, vir u om na te luister. Pogings deur 'n homogene groep soos ons nou, nee, word nie afgebreek deur mense van buite nie. Ek wil hier met dit weer hoor. Wanneer goeders gedoen word in groepe, wat 'n poging is, buite die formele banksektor, buiten die JSE, wat formeel maatskappye noteer, wanneer jy met venture capital, met waagkapitaalprojekte soos ons in te doen het, wat hoë risiko, hoë opbrengs is, wat beteken die woord risiko? Dit beteken jy kan jou gat sien. Jy kan jou gat sien. Maar wanneer jy met hoë risiko projekte te doen het, met beweging soos die waarmee ons besig is, dan is dit nie die formele sektor wat jou breek nie. Dit is jou eie broer, jou eie suster, die een wat die naaste aan jou is, die een wat die kos van jou tafel vreet. Dis hulle. En daarom waarsku ek van die begin af oor hierdie goeters. Daarom haal ek mense van groepe af wat teen ons praat. Beteken dit dat ek nie diverse denke, input, gedagtes van persone, voorstelle van persone wil akkommodeer nie? Natuurlik wil ek dit akkommodeer. Alles wat bou, alles wat opbouwend is, moet geakkommodeer word. Alles wat afbrekend is, moet weggeneem word. Beteken dit dat wanneer iemand negatief begin praat, of iemand sê, maar luister die, ek het nou pakkie 3, 5, 6, en hy is nou nie uitbetaal nie, en dit is nou 2 maande en 3 maande, en ek bel julle administratieve kantoor, en ek kry nie antwoorde nie, en ek het al 100.000 e-mails gestuur, en ek weet nie wat aangaan nie, dan haal ek so persoon af. Hoekom? Nie omdat hy bekommerd is oor sy geld nie, nie omdat hy bekommerd is oor sy pakkie nie, nie omdat hy nie verstaan dat sy kinders dalk patty uit die vensters uit eet nie, nie omdat ek nie kop dat hy miskien meer as die 10 of 20 of 25% van sy beskikbare kapitaal hier ingesit het, ten spuite daarvan dat Louis 100.000 keer vir die man gesê het om dit nie te doen nie. Ek het nie beheer daaroor nie, maar waaroor ek beheer het, is om op 'n groep soos ons in wat veg vir die Afrikaner en die Nama, hoofsaaklik, ek besef, daar is 'n klompie ander mense, 5 of 10 ander mense, wat ook hier is, wat mense, wat goeie vriende is, iemand wat in jou huis werk, wat jare saam met jou kom, wat jou hart verstaan, natuurlik, mense wat met ons assosieer, met ons drome, met ons visie assosieer, ons moet hulle akkommodeer. So hierdie is nie 'n kleur issue nie, hierdie is 'n kultuur, 'n taal issue, hierdie is 'n boer issue. Ek praat nou verder.